'n vriend vertel vir my eendag 'n storie van waar hy in 'n groot diens sit en die Here sê vir hom hy moet sy kar en sy horlosie weggee. En die storie het my so geïnspireer dat ek het graag vandag met jou wou deel. Hy vertel vir my, hy sit in 'n diens en die Here sê vir hom, gee jou horlosie en gee jou kar vir 'n spesifieke persoon. En hy skrik so groot want hy's op vakansie, op pad om op vakansie te gaan. Sy kar is gepak, al hulle goeders daar binnekant in. En hy stuur dadelik vir sy vrou 'n boodskap wat in die kinderkamer is en sê, ek het net gevoel die Here sê ek my horlosie en my kar saai. En sy vrou sê vir hom, sy's reg, sy het vrede met dit. Yes, en dan gaan hy vorentoe, hy saai sy horlosie en hy saai sy kar. Paar maande later kom hy by 'n klein kerkie aan en hier staan sy kar hier buitekant. En dink myself, wat staan sy kar hier buitekant? Hy gaan in die kerk in en hier is hierdie ou vir wie hy sy kar gesaai het en sy horlosie gesaai het en die ou kom na hom toe en sê vir hom onmiddellik jammer vir wat hy gedoen het. En my vriend vra hom wat het gebeur en hy sê wel, die horlosie wat jy vir my gegee het ek verkoop vir R60,000. Hy sê en ek het daai R60,000 gevat en ek het hierdie kerk geplant en gebou met dit. En my vriend sê dit het hom so geskok want hy besef in daai oomblik hoeveel mense loop met kerke op hulle arms rond of hoeveel mense sit met kerke in hulle huise wat weg staan in 'n garage of weggesteek is. En ek weet hoeveel keer ek al skoene gesaai het en ons horlosies gesaai het en selfone weggegee het en ek weet nie presies wat dit met gebeur het nie en ek weet nie wat jy nou het in jou hand waar jy dalk nou kan sit en sê, "Shucks, ek sit met 'n moontlike kerk in my huis wat ek nie nou gebruik nie, ek wil dit graag saai." Of ek sit met 'n jy weet net nooit nie. Hier is die realiteit is, ek en jy sit met goed in ons huise wat baie waarde dra vir die koninkryk van God en ons hou vas aan dit want dit dra ook waarde vir ons, maar dit het geen ewigheidswaarde vir 'n ander persoon se lewe nie. En ek wil vandag vir jou vra of jy saam met my sal bid en dan vertrou ons God dat wat ook al in jou lewe tans is, wat jy moet gee vir die koninkryk sodat ewigheid vir 'n ander ou realiteit kan raak, dat die Here daarin bewerkstellig. En glo my, hierdie is goed wat ons letterlik so gaan, nee Here, net nie dit nie, nee Here, net nie dit nie. Maar dit is letterlik die deurbraak vir 'n ander ou en jou deurbraak. Hier is die ding wat ek geleer het met God. Is wanneer ook al ek iets gee wat vir my van groot waarde gedra het, dan kom die Here en seën my met iets groter wat meer waarde dra. Net laasweek sê 'n vriend van my het hy by 'n plek gesit en die Here sê vir my met sy horlosie saai en hy het 'n R16,000 se Garmin horlosie en hy gaan saai die horlosie met baie in sy, ek weet nie, ek wil nie onsekerheid gebruik want dit was 'n sekerheid moes dit gesaai het, maar hy was soos, Here, ek so lief vir hierdie horlosie. Hierdie horlosie het al soveel goed saam met my gedoen. Hierdie horlosie het sulke harde oefeninge al saam met deur gegaan. Hierdie horlosie het al ysterman saam met klaar gemaak en ek love hierdie horlosie. Dis R16,000. Wat gaan my vrou dink van dit? Ek moet die ding saai en hoekom moet ek dit nou saai? Jy weet, en hy het gegaan, horlosie afgehaal en gaan saai. En in daai selfe setting waar hy dit gesaai het 'n ander ou na hom toe gekom en 'n R50,000 se tag vir hom gegee. So die Here het dit wat hy nou net gesaai het, onmiddellik 4 keer verdubbel. 4 keer, 3 keer, 3,5 keer verdubbel en weer op sy horlosie gesit. Was dalk nou nie 'n Garmin nie, maar dit was 'n R50,000 se tag. God is so goed. Hy is so goed. Hy kan letterlik die moeilikste ding wat jou hart aan vashou, vat en dit verwyder en iets groters vir jou gee. En die ding is, ek glo altyd en ons sê altyd, daar's nie 'n issue vir jou om geld en goeders te hê nie. Geld en goeders moet net nie vir jou hê nie. En ek wil vandag saam met bid. Vader, ek dank U in die naam van Jesus. As daar enigiets in ons huise of harte is wat vashou aan dit wat geen ewigheidswaarde dra nie, maar wat wel 'n groot impak in die koninkryk kan maak. Miskien is hier iemand op hierdie video wat weet hy sit met ekstra geld wat hy weet iets gesê hy moet saai in die koninkryk in. Ek bid Here dat U hom losmaak van dit af en daai goed in die koninkryk gaan ingaan. Miskien sit hier iemand wat voel hy moet sy kar gesaai het. Here, dat U sal losmaak van hy kar af en dat hy sal saai in gehoorsaamheid in Jesus se naam. Vader, miskien is daar iemand wat 'n horlosie moet saai, dat hulle sal loskom van dit waarna hulle vashou in die naam van Jesus. Here, dat U die volgende deurbraak vir hulle sal bring in hulle gehoorsaamheid van waar hulle nou is. Vader, ek bid dat U sal oortuig in hulle harte en Here in my eie hart ook. As daar iets is vandag wat ek net moet saai en ontslaa raak van, want my hart hou aan dit vas, dat U dit vir my duidelik sal maak en sal wys in Jesus se naam en dat die groot getuienisse hier uit sal kom in Jesus se naam.